die manier hoe ek myself bly in 'n lewe wat eintlik maar net 'n warbel en 'n gejaag na geld en so is. Weet jy, ek dink is baie te danke aan my familie. Mense wat my absoluut ondersteun en oor die vingers slaan as ek 'n bietjie grootkop raak. As ek in my ma se huis kuier, is ek hulle kind, dis al. En ek dink is verskriklik belangrik om nooit dit te vergeet nie. Ek bly ek en maak nie saak waantoe die lewe my mag vat nie. The reason I got there is because I'm me. En omdat ek so gegrond is in wie ek is en waar ek vandaan kom. Ek bedoel, ek is 'n klein dorpie meisie and I'll always be that. Sy is so 'n belangrike hawe, dis 'n hawe vir 'n mens. Dis ma se kos, dis die TV wat heel nag speel en my pa nie sonder 'n TV kan slaap nie. Dis klein kinders, sissies se kinders wat kom kuier. Ek meen daar's net een plek waar jy dit alles vind. Maar ook die natuur. Die natuur is die plek waar ek myself vind. Ek dink dit laat jou skielik besef hoe klein jy eintlik is in die breë spektrum van alles. En hoe onbelangrik stupid probleme en worries regtig is. So ja, ek gaan vind myself in die natuur. Ek is ongelooflik dankbaar dat ek my passie en my liefde vir mense met mense kan deel. En dat ek emosie in mense kan opwek. Ek meen ek dink daar's so baie mense in ons wêreld wat geen stem het nie. En ek is nou in 'n posisie al geniet ek nie fame en al die tipe dinge vreeslik nie. Dit maak my eintlik bietjie angstig. Is ek in 'n posisie wat ek die stem kan wees vir mense wat nie 'n stem het nie. En ek is regtig dankbaar daarvoor. Ek glo dat die Here maak vir mense deure oop oral waar jy gaan. Maar ek glo ook dat jy kies watter deur jy deurloop. Ek dink is baie belangrik om jou brein en jou hart en alles oop te hou vir die dinge wat voor jou geplaas word. En partykeer gaan jy nie kry wat jy wil hê nie. Maar verstaan dat miskien is wat jy wil hê nie wat jy nodig het nie. Volg jou journey. Everything happens for a reason and you'll get what you need to be. Dis hoe ek oor voel.